Baie welkom, ek hoop het gaan met jou nog baie goed. Ons lees saam met Johannes 8 vers 12 tot 20. Toe het Jesus weer met hulle gepraat en gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal beslis nie in die duisternis leef nie, maar sal die lig van die lewe hê. Die fariseers het toe vir hom gesê, u getuig van uself, u getuienis is nie geloofwaardig nie. Jesus het hulle geantwoord, selfs as ek ook van myself getuig, is my getuienis geloofwaardig. Getuienis geloofwaardig, omdat ek weet waar ek vandaan gekom het en waarheen ek gaan. Maar julle weet nie waar ek vandaan kom of waarheen ek gaan nie. Julle oordeel volgens die vlees, ek oordeel niemand nie. En al oordeel ek, is my oordeel geloofwaardig, omdat dit nie ek alleen is nie, maar ek en die Vader wat my gestuur het. En ook in julle wet staan daar geskryf dat die getuienis van twee mense geloofwaardig is. Ek is die een wat van myself getuig en die Vader wat my gestuur het getuig van my. Hulle vra hom toe, waar is u vader? En Jesus antwoord, julle ken my nie en ook nie my vader nie. As julle my geken het, sou julle ook my vader geken het. Hierdie woorde het hy gesê, by die offergawe kus terwyl hy op die tempelterrein onderrig het. Niemand het hom echter gevange geneem nie, omdat sy uur nog nie aangebreek het nie. Nou sou mens wonder, waarom wil die fariseers alweer vir Jesus gevange neem? Waarom is die fariseerse reaksie direct vijandig? Die fariseerse repliek is, u getuig oor jezelf, u getuienis is nie geloofwaardig nie, ons glo nie wat jy sê nie, ons glo nie jou opmerkings nie. Waarom sê hulle dit? Wel, ons sal dit verstaan as ons die achtergrond hier begryp van wat Jesus werkelijk sê. En wat hy sê is, hy sê in wese ek is God, hy maak een aanspraak op sy goddelikheid. En hy doen dit deur die tweede sogenaamde ek is stelling van die Johannesbrief, die Johannesboek. Julle sal onthou daar's 7 ek is stellings en hulle almal verwys of is 'n heenwysing na Exodus 3 vers 14 waar Moses en God met mekaar praat en God praat met Moses deur die brandende doringbos, dan vra Moses wie is u, dan sê God ek is wat ek is. Die eerste ek is uitspraak wat Jesus gemaak het, was 'n paar hoofstukke terug waar hy gesê het, ek is die brood van die lewe. In hierdie tweede uitspraak sê hy, ek is die lig vir die wêreld. Weer eens 'n uitspraak waarop hy beslag lê op die feit dat hy self God is. En wie my volg, sê Jesus, sal nie in die duisternis leef nie. Ons het in Johannes 1 ook al reeds gesien hoe Jesus Christus die lig is vir die wêreld. Daar is hierdie konflik tussen Jesus, tussen die waarheid, die lig en die wêreld of die duisternis, alles wat anti-christelik is, alles wat onwaar is. Nou wat baie aangrypend is, is ook die konteks waarbinne Jesus hierdie dinge sê. Jy sal onthou dat Jesus op die Huttefees was en hierdie woorde wat Jesus hier sê, is waarskynlik woorde wat hy uitspreek op die laaste dag van die Huttefees. In die Huttefees het ons bestaan uit seremonies van water, waarvan ons reeds gelees het, en ook seremonies van lig. Nou het dit gebeur, dit was traditioneel so dat hulle in die vrouwenhof by mekaar gekom het. Die vrouwenhof was 'n gedeelte op die tempelterrein vir die vrouwe bedoel. Daar het die offergawe kus gestaan. En in hierdie gedeelte van die tempelterrein het die mense dan fakkels aangesteek om lig te maak. En dit was deel van die seremonie waar hulle dan teruggedink het aan die vuurkolom wat die volk Israel in die tyd van die woestyn gelei het. Vuurkolom wat in die nag vir hulle hitte verskaf het, lig verskaf het, sodat hulle kon sien waarheen hulle gaan. En hierdie seremonie moes hulle daaraan laat terugdink en dit het spesifiek hier plaasgevind by die offergawekus, oftewel anders gesê in die vrouwenhof. En dit is hoekom Johannes hier in vers 20 sê, dat Jesus by die offergawekus gestaan het, toe hy hierdie dinge gesê het. So dit plaas ons onmiddellik, in hierdie, dit sit ons geestesoog, maak ons geestesoog oop, om te kan sien, dat Jesus onder hierdie fakkels, hierdie brandende fakkels staan, waar daar oorals lig is, waar die seremonie nou plaasvind, waar hulle terugdink aan die vuurkolom, waar hulle stories vertel, van Israëlse beweging deur die woestyn, hoe God hulle gelei het, hoe God die lig vir die nasies is, hoe God die lig vir die volk is. En ewe skielik op daai oomblik, op daai moment, terwyl die lig oral om hulle brand,
staan Jezus op en hij sê, hierdie dinge wat jullie hier zien, dit is alles met betrekking tot mijzelf. Ek is hierdie lig, ek is die lig vir die wereld. Is dit nie aangrypend nie, die omstandighede waarbinne Jezus dit sê. So Jezus sê nie net uitsprake so in die lig en laat het daar laat hang nie. Hy sê dit op die rechte moment, zodat die mense die connectaties kan maak op hierdie feest. En dit is vir die rede waarom die fariseers dan so verskrikkelijk reageer, want hulle begryp onmiddellik wat hy sê. Sê jy, Jezus, dat jy God is, dat jy die een is wat die vuurkolom gestuur het, dat jy eintlik in der waarheid die vuurkolom was, dat jy die een is wat met Moses gepraat het vanuit die brandende doringbos wat lig gegee het vir Moses en vir Israel, is dit jy? Het kan nie jy wees nie, Jezus, jy is nie geloofwaardig nie, want wie gaan bewys, wie gaan vir ons getuig dat jy werkelijk God is? Jy is alleen, jy getuig uit jouself. En dan as ek het nou maar kan opsom, Jezus' gesprek met die fariseers in die volgende verse, vers 14 tot 19, is hy bezig om vir hulle te sê, ek kom van die hemel, en daarom is julle interpretaties en so is nie regtig van toepassing op my nie, want ek is hemels, ek is nie vleeslik nie, ek is God. Maar, selfs al wil julle my beoordeel volgens julle wet, kan ek vir julle nog steeds sê, goed, ek is geloofwaardig op my eie, want ek is God, en ek kom van die hemel. Maar, ek is ook geloofwaardig, want ek getuig nie alleen van myself nie, daar is nog 'n ander getuie wat van my getuig, namelijk die Vader. Dit het Jezus ook al gesê, ek is die een wat van myself getuig, en die Vader wat my gestuur het getuig van my. So daar is twee getuies, ek voldoen aan julle wet, ek voldoen aan julle vereistes. Daar is genoeg getuies om te bewys dat ek inderdaad geloofwaardig is, dat ek inderdaad die lig vir die wereld is, dat ek die lewe kan gee en sal gee vir almal wat my volg. Die Vader getuig ook daarvan. En dan vra hulle, natuurlik, waar is jou Vader? Miskien wou hulle Jezus beskuldig daarvan dat hy buitenegtelike kind is. Want ons weet, Jezus is nie verwek uit die saad van 'n man nie, maar uit die Heilige Gees. En dan sê Jezus vir hulle baie duidelik, dat hulle nie die Vader ken nie, hulle het nie 'n reddende geloof nie, al het hulle kundigheid oor die wet. Al ken hulle die skrif op die punt van hulle vingers, al wil hulle die wet oorals afforceer en weet hulle precies wat vereistes daar vir die wet is, ken hulle nog steeds nie God nie, hoekom nie? Want julle ken my nie, sê Jezus. Jy sal Jezus kan identificeer, jy sal Jezus kan ken as jy die Vader ken. Jy sal kan weet dat Jezus die lig is, dat hy God is, as jy werkelijk God ken. As daar 'n reddende geloof in jou is wat deur die Vader aan jou gegee is, maar dit het hulle nie, en daarom ken hulle nie, daarom ken hulle ook nie die Vader nie, want hulle ken nie Jezus nie, en andersom, hulle ken nie Jezus nie, want hulle ken nie die Vader nie. Niemand kon hom gevangen neem nie, want weer eens, die tyd vir Jezus' leiding, die tyd vir Jezus' arrestatie, sy kruisiging, dit het nog nie aangebreek nie, en daarom kon hulle hom nie arresteer nie. As ons die Here Jezus Christus op sy woord vat hier en glo dat hy nie net 'n profeet was of maar net iemand was wat allerhande dinge gesê het nie, maar as ons in ons geestesoog kan sien hoe hy onder daai brandende fakkels gestaan het tydens die hittefeesseremonie en sê ek is die lig vir die wêreld, ek is ook die lig vir jou. Ek is nie net die een wat vir jou gaan wys waarheen jy in hierdie lewe moet gaan nie, maar ek is die een wat die duisternis uit jou lewe weghaal. Ek is die een wat die duisternis oorwin, ek is die een wat die bose oorwin. Ek is die een wat die lamp is vir jou voet, ek is die een wat vir jou die weg wys, ek is die een wat vir jou die lewe gee. Dis op die eind van die dag wat hierdie lig beteken. Dis nie maar net om vir jou te wys waar jy moet stap nie, maar dis ook om jou te red van die duisternis. En dis wie Jezus is. En as jy die Vader ken, as jy 'n reddende geloof in God het, dan sal jy ook Jezus kan identificeer as God, dat hy werkelijk is wie hy sê hy is. Ek is wat ek is, ek is die lig vir die lewe. Here Jezus Christus, wil u asseblief met u Heilige Gees ons verstand en ons harte verlig, met die lig wat u Heilige Gees gee, sodat ons u kan sien vir wie u is, dat ons u kan erken as die lig vir die wêreld. Dankie dat u ook ons voetstappe rig en dat u ook 'n lig en 'n lamp is
vir ons om die weg te wys. Wil u met u lig in ons harte skyn, ons geestes oë oopmaak, sodat ons geestelike insig en begrip kan hê van die dinge wat ons lees, en dat ons u werklik kan sien vir wie u is, die lig vir die wêreld. Amen.